Baie welkom by vandag se aanlyn diens. Dit is lekker om jou aan die ander kant van die skerm te hê. Nou op die ouderdom van 18 het ek gegaan vir my lisensie en ek doen die hele toets, ek gaan deur die hele proses en ons stop die kar en in my kop is ek besig om te analiseer wat het ek reg gedoen, wat het ek verkeerd gedoen en ek bou die moed op om vir die instrukteur te vra en hoe het ek gedoen? En die instrukteur sê vir my, volg my. Nou ek het nog nooit van tevore 'n lisensie gedoen nie, die doel was om die eerste keer te kry. So ek het nie regtig geweet wat hierdie woorde volg my inhou nie. Dit het vir my baie onsekerheid ontlok. Het ek dit nou gemaak? Het ek dit nou nie gemaak nie? Ek is nie regtig seker nie. Ons klim uit die kar uit en ek bou die moed op om net weer te vra. Hoorie, het ek dit nou gemaak of het ek dit nie gemaak nie? En die instrukteur sê vir my, nee, jy het nie. En my moed sak in my skoene in. Alles waarvoor ek gewerk het, gaan net weg. Dit verdwyn in 'n oomblik. Ek is hartseer en ek is frustreerd en ek weet nie eintlik wat om te verwag nou nie. Nou moet alles van vooraf begin. Maar die instrukteur sê nog steeds, hoorie, maar volg my net gou. En ons gaan in die gebou in en ons gaan in hierdie kamer in waar 'n klomp prosesse moet gebeur en hy draai na my toe en hy sê vir my, nee, hy grap eintlik maar net ek het dit gemaak. Ek weet nie hoe jy in daai oomblik sou voel nie. Ek weet nie of jy kwaad of frustreerd sou wees nie, maar ek was net te dankbaar, ek is deur, ek het dit gemaak, ek was bly gewees dat ek deur hierdie proses is en ek daai checkbox kon afmerk. Woorde het 'n snaakse manier om met ons te speel. Ons hoor goed soos, hulle weet nie wat ons weet nie, en ons voel trots, daar kom hierdie vreugde gevoel in ons op. Of ons hoor goed soos met eisja. Ons hoor goed soos, ek is jammer, daar is niks meer wat ek kan doen nie. En vrees, onsekerheid, hartseer kom op, of ons hoor goed soos, stage 6 load shedding. En woede, kwaad, borrel uit ons uit. Ons gaan vir die volgende paar weke oor woorde praat. Woorde wat die krag van lewe en dood dra, woorde wat 'n effek het, woorde wat kritiek lewer, woorde wat kla en woorde wat skinder. So ek wil jou asseblief uitnooi, skakel in, luister na die volgende paar weke se reekse preke wat gaan oor woorde. Vandag gaan ons praat oor kritiek. Nou ek en jy weet dat daar is 2 tipes kritiek. Jy kry opbouende kritiek en jy kry afbreekende kritiek. Maar ons gaan praat oor die meer algemene kritiek. Afbreekende negatiewe kritiek. Nou ons almal het al die effek gevoel van negatiewe of slegte kritiek. Dalk by jou ouers, dalk 'n boetie of 'n sussie, definitief 'n boetie of 'n sussie, dalk 'n vriend of 'n vriendin, 'n onderwyser op skool, 'n lektor op universiteit of college, dalk 'n huidige baas of dalk selfs 'n huweliksmaat. Ons almal het al onder die byl van slegte negatiewe kritiek geval. Dan maak ons Bybels oop op hierdie boek wat Paulus geskryf het, Efesiërs, en ons lees in Efesiërs 4 vers 29 'n gedeelte wat Paulus geskryf het aan 'n kerk van gelowiges, aan 'n kerk, aan mense wat nuut gemaak is deur Jesus, dit wat ons vandag noem as kerkmense. Hy skryf hierdie volgende woorde en dit sê, lees saam: nie 'n enkele afbreekende woord moet uit julle mond kom nie, maar eerder 'n woord wat goed is vir noodsaaklike opbou, sodat dit voordeel mag bring vir diegene wat dit hoor. Ons almal is soms krities, ons almal het kritiek om te lewer, maar Paulus kom herinner ons aan ons nuwe lewe in Christus. Hy kom herinner ons dat ons opnuut gemaak is in Jesus en dat ons anders moet lewe. So hoekom dan het ons nog hierdie kritiese manier van dinge doen? Die groot vraag is, hoekom? Hoekom is ons dan nog so krities? Daar is hierdie bekende sê ding,
En ek is seker as ek die eerste helfte noem, sal jy die tweede helfte kan voltooi sonder om 2 keer te dink, waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. Jy sien, kritiek is nie 'n mondprobleem nie. Kritiek is 'n hartprobleem. Kritiek is 'n hartprobleem. Dit is nie dat ons sukkel om ons woorde te beheer nie. Dit is nie dat die wag voor ons mond nie besig is om hulle werk te doen nie. Dit is omdat ons hart nie op die regte plek is nie. Ons het 'n kritiese hart. En nou wonder jy dalk, hoe lyk 'n kritiese hart? Wat is 'n kritiese hart? En ek wil 2 vinnige punte noem oor 'n kritiese hart. Die eerste punt is, 'n kritiese hart is gewoonlik 'n seer hart. Mense wat seer het, is mense wat seer maak. Ek voel nie goed oor myself nie, ek het 'n slegte selfbeeld, so ek gaan enigiets in my vermoë doen om jou so ver af te breek en af te bring met my woorde, dat jy dalk sal val op die vlak, tot op die vlak waar ek dink ek tans is. As ek jou sleg genoeg kan laat voel oor jou klere en jou finansies, jou huwelik, jou manier van ouerskap, jou huis, jou kar, jou liggaam, jou wat ook al, voel ek dalk net beter oor myself. Mense wat seer het, is mense wat seer maak. En die slegte ding van hierdie kritiese hart, is dat as ons nooit verantwoordelikheid vat vir ons seer nie, as ons nooit vergifnis en vrede gaan soek en 'n punt daarvan maak om dit te bereik nie, gaan ons altyd 'n seer hart hê en gaan ons altyd seer maak. Want 'n seer hart lei ook tot 'n kritiese hart. Dit is 'n baie slegte kringloop, 'n bose kringloop, soos wat hulle dit noem. So, punt 1, 'n kritiese hart is gewoonlik 'n seer hart. Dan die tweede punt is, 'n kritiese hart wil nie verstaan nie. 'n Kritiese hart is so eiewys, dat hulle weet daar is heel waarskynlik 'n storie agter daai persoon se optrede, maar nou moet ek moeite doen om uit te vind, wat is daai storie? Ek kritiseer die manier hoe daai man braai, maar ek weet nie eintlik dat hy uit 'n huishouding kom waar hy enkel ma gehad het en die finansies was maar min. Ek kritiseer hoe daai ma haar kinders groot maak, maar wat ek nie weet van haar storie nie is, dat sy het in 'n gebroke huis groot geword en het nie 'n voorbeeld gehad van goeie ouerskap nie. Ek kritiseer hoe daai tiener aantrek in die mall of in die kerk, maar ek weet nie dat daai storie van daai tiener is een van hand-me-downs van 'n niggie se vriendin nie. En dit is al wat hulle het. Kan dit dalk wees? Is dit dalk moontlik dat 'n kritiese hart wat nie wil verstaan nie, is 'n kritiese hart wat weet dat daar is 'n storie, maar hulle weet ook dat om by daai storie uit te kom, verg intentionaliteit, dit verg moeite om te luister en om teenwoordig te wees en 'n opoffering van jou tyd. Dit vat 'n opoffering van jouself om die storie te hoor van iemand anders. Nee wat, is soveel makliker om net te kritiseer, aan te beweeg met ons lewens en nie die effek, die gevolge van daai negatiewe kritiek in ag te neem nie. 'n Kritiese hart wil ook nie verstaan nie. En dan kom ons by Johannes 4 en hierdie is ons skrifgedeelte vir hierdie boodskap van vandag. Johannes 4, daar is hierdie ontmoeting tussen 'n man en 'n vrou. En ons gaan nie die skrifgedeeltes lees nie, want dit is baie, so ek gaan hom opsom vir ons. Dit is die storie van Jesus en die Samaritaanse vrou. So 'n opsomming van hierdie amazing verhaal is, Jesus en sy disippels was besig om te reis deur Samaria, toe hulle aankom by 'n klein dorpie met die naam van Sigar. Nou Jesus het buite hierdie dorpie Sigar gestop by 'n waterput en hy het alleen agtergebly terwyl sy disippels gou dorp toe gegaan het om kos te gaan koop. Nou hierdie watergat is die bron van water gewees vir die dorp en die vrouens van die dorp het in die oggende en in die aande water kom haal by hierdie put. Want die middel van die dag was net te warm. Nou Jesus en sy disippels het in die middel van die dag daar aangekom. So daar was eintlik maar niemand gewees by hierdie put nie.
Maar toe kom daar 'n Samaritaanse vrou daaraan. 'n Vrou wat 'n verlede het. 'n verlede van skaamte, 'n verlede van mislukte huwelike, 'n verlede van oorspel en dalk 'n verlede van los selfbeeld. Die feit dat sy in die middel van die dag by daai put aangekom het, wys eintlik wat haar posisie is in die dorp en wat die mense in die dorp van haar gedink het. Maar Jesus betree haar verhaal. Jesus het 'n ontmoeting met haar. En daai ontmoeting verander haar hele lewe. Hoekom? Want Jesus hanteer haar anders. Jesus hanteer haar anders as die vrouens in die dorp. Jesus hanteer haar anders as die mans in die dorp. Jesus hanteer haar anders as wat Jesus se eie disippels haar sou hanteer het. Jesus hanteer haar anders. Hy ontmoet haar in haar hede, daar in die middel van die dag, die warmste tyd van die dag, daar by die put, in haar gedagtes, in haar manier van dink, ontmoet hy haar. En hy het 'n gesprek met haar wat haar lewe verander. Hy ontmoet haar nie net in haar hede nie, maar hy ontmoet haar ook in haar verlede. Hulle het so kort gesprek oor haar verlede. En hierdie gesprek oor haar verlede was so anders dat haar oortuiging en haar ontmoeting met Jesus dryf haar terug na die dorp wat haar verwerp het. En sy gaan getuig oor hierdie ontmoeting tussen haar en Jesus. En ek wil julle uitnooi om gou saam met my vers 39 van Johannes 4 te lees. En dit sê die volgende: Uit daardie dorp het baie van die Samaritane in Jesus begin glo op grond van die woorde van die vrou wat met oortuiging kom vertel het. Hy het my alles vertel wat ek al gedoen het. En dit was nie 'n, hy het my nou alles vertel wat ek gedoen het nie. Dit was, Jesus het haar hanteer met vriendelikheid, hy het haar hanteer met compassion, hy het haar ingetrek, hy was intentioneel met haar, hy was intentioneel met sy teenwoordigheid, sy vrae. Hy was intentioneel met hierdie Samaritaanse vrou. En hierdie ontmoeting met hierdie een mens verander 'n hele dorp. Ons lees verder in Johannes 4. Daai mense, daai Samaritane nooi Jesus en sy disippels toe om by hulle te kom bly vir 2 dae. En daar's so baie ontmoetings, daar's so baie gesprekke, dat hulle sê in vers 41, vers 42 vir die Samaritaanse vrou: Ons glo nie net meer op grond van wat jy gesê het nie, maar ons het nou self die woorde van Jesus Christus gehoor, en nou weet ons dat hy is die verlosser van die wêreld. Ons glo nou nie net meer in wat jy gesê het nie, ons het nou self gehoor wat jy gesê het. En hierdie ontmoeting tussen Jesus en die Samaritaanse vrou bring ons terug na die vers wat Paulus geskryf het in Efesiërs 4, wat lees: Nie 'n enkele afbrekende woord moet uit julle mond kom nie, maar eerder 'n woord wat goed is vir noodsaaklike opbou, sodat dit voordeel mag bring vir diegene wat dit hoor. Ons het 'n verlede, nes die Samaritaanse vrou. Ons verlede lyk dalk bietjie anders. Ons weet dat, ons het dalk nodig om kritiek te ontvang, maar toe ontmoet ons Jesus en ons besef, wag, daar is 'n nuwe manier van dinge doen, daar is meer vir ons, net soos wat Jesus vir die Samaritaanse vrou gesê het, daar is meer vir jou, is daar meer vir jou en my. Ons het 'n verlede, almal van ons, maar hoeveel te meer het ons nie noodsaaklike opbou nodig nie? Hoeveel te meer het ons nie noodsaaklike opbou nodig nie? Ek sluit af met die volgende vraag. En ek wil hê, jy moet hierdie vraag in jou hart dra, soos wat jy die weke verder ingaan en hierdie jaar verder ingaan, hierdie reeks verder ingaan. En die vraag is die volgende: hoe anders sou mense se lewens gelyk het, as ek en jy ook intentioneel volgens Paulus se skrifgedeelte Efesiërs 4 geleef het? Hoe anders sou mense se lewens gelyk het? Wat as mense uit ons ontmoetings met hulle wegstap en soek na meer, smag na meer?
Wat sou die ripple effek gewees het as ek en jy begin intentioneel tyd maak het vir mense se stories? Ons tyd opoffer en aktief luister na nie net daar waar hulle is nie, maar daar waar hulle was. Hoe anders sou mense se lewens gelyk het as ons genesing vind vir ons eie kritiese hart en begin leef volgens 'n Efesiërs 4 hart. Waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. Dit is my gebed vir jou vandag. Mag jy in elke liewe ontmoeting wat jy het met bekende mense, met vreemde mense beter los as wat jy hulle gekry het. Mag mense uit die gesprekke wat jy met hulle het, wegstap en opgebou voel. Want ons weet net nie hoe nodig mense jou positiewe woorde nodig het nie. Ons weet nie. So kom ons bid saam. Vader, dankie dat U ons lei in al ons woorde. Here, as ons 'n kritiese hart het, bid ek, kom help ons om genesing te vind vir daai kritiese hart, sodat ons sal ophou om mense seer te maak en meer tyd sal begin spandeer aan om intentioneel te wees met nie net ons tyd en ons moeite nie, maar ook ons woorde, sodat ons mense op kan bou in hulle gedagtes, in hulle selfbeeld, in hulle lewens, Vader. Soos wat U ons kom nuut maak het, kom maak ons woorde weer eens nuut, sodat ander mense die voordeel van ons woorde mag trek. Here, dankie dat U ons lei en dat U ons vergewe vir dit wat ons al gedoen het. En Vader, ons bid sommer net dat elke liewe ontmoeting wat ons met mense het, mag dit hulle beter los as wat ons hulle gekry het. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. En ons sê, Amen. Baie dankie dat jy vandag se aanlyn diens gekyk het en ons hoop om jou volgende week met die volgende boodskap oor kla weer hier te sien.